Jesus is op pad Jerusalem in om die genade van God nog vir eenmaal aan die volk te gaan verkondig en hulle tot skuldbelydenis te roep. Om sy volk te sê, kom ons wees kerk. Kom ons wees geloofsgemeenskap waar God koning is. Waar sy genade en sy liefde vir alle mense beskikbaar en sigbaar is. Jesus hy al met sy volk en hulle leiers dit nie verstaan of glo nie. Hulle is nie in staat om hulle skuld te bely nie. Nie af te sien van hulle oppervlakkige vroomheid nie, hulle verborgde sondes, weersin van mekaar, partijskappe, een onderlinge geknoei onder mekaar, selfgerigte trots en die hoogmoedigheid ten achteraf opstokerij. Hulle kan nie daarvan afsien om tussen die gemeenskap van gelowiges rond te loop en al die dinge te beoefen wat ons nou net van gepraat het nie. Hulle kan nou nie voor die gesag van die hemelse Vader buig nie. En jy sal nou Jesus Christus verwerf tot die einde toe vir dit waarvoor hy staan. Jesus huil, maar die stad en haar mense die vredevolse koms en die boodskap wat hy gebring het miskien. Dit is dit wat in die Here as hy in ons gemeente inkom. Hy lei ook wanneer hy in die kerk inkom, wanneer ons besig is om te loof en te dank. Om dankie te sê vir alles wat ons genade ontvang. Broer en suster, jy is die kerk van die Here. Hierdie gebou is maar die plek waar ons aan bid. En waarmee is jy besig? Jou eie maatspel? Om mense te vertrap en te verneder? Baie slim maar in jou hart oneerlik? Jou eie agenda wat jy in jou agterkop het? Is jy altyd reg en gevoed in te klim en twee maal harder terug te slaan? Is jy op die uitkyk waar jou broer op die verkeerde voet kan vang sodat jy hom kan beskuldig en beskinder? Ons moet dan nie verbaas wees as jy hoor dat die Here ook oor ons huil nie. Want die Here het gekom om vrede in my en jou hart te bring. Nou, hy wil tevrede glimlag, want hy terwyl hy besig is met sy triomftog na jou hart. En kom ons luister ook weer na die Here, as hy vra, wees kerk. Wees die geloofsgemeenskap waar God koning is, waar sy genade en liefde altyd beskikbaar is en sigbaar is. Kom ons staan waar voor die Here staan. Hy sien toe aan liefde, aan mekaar, aan jou medemens, oor daardie een wat oor jou pad kom. Wel, jy moet deernis hê vir daardie een wat verkeerd gegaan het, en wat smag na hom, en haar liefde. Luister na die behoeftes en belange van daardie een wat teenoor jou staan. Ja, dra mekaar se laste, gaan dan die myl bietjie verder en omarm iemand en wat die behoeftes hy of sy ook al mag hê. Draai die ander wang as jy geslaan word.
Sjoe, is dit moontlik? Is dit moontlik dat ons het geleer om te klap, nog voordat iemand 'n klap na jou toe mik? Here sê, draai die ander wang. Wees nederig. Paulus sê, as in homself kyk, is hy die misgeboorte in God se koninkryk. Maar die genade van God is hy wat hy is. Iemand wat selfs meer kan doen as ander, omdat hy die Here vrygemaak is van wat hy is. Van misgeboorte tot koningskind. En die laaste plek, wees jou skuldenaar genadig en vergewe hom. Dikwels hoor ons, iemand is goed gestraf, maar ek sien gelukkig nie. Hy moes 'n groter straf gekry het. Baie keer hoor ons mense moet bevry word uit die tronk waarin hulle so lank gedien het. Maar sê mense, nee, ek is nie gelukkig nie. Vergewe daardie een wat jou iets skuld. Want dit is die enigste manier wat jy kan vry word. Want jy nie dat jy daardie ding gevange gehou kan word nie. Dit is as die Heilige Gees woon in jou hart, so glos dit. En stel jou in staat om hierdie dinge te kan doen. En ons moet dit ook doen. Want dit is wat die Here verwag van mense wat deur sy bloed vrygekoop is. En wat in hulle harte ware vrede ervaar. Dit is wat mense doen wat onderskei van die wil van God is. Wat Christus leer om nie te dink en te doen. Dit is die dinge wat die Here laat glimlag. Amen. Kom ons bid weer saam.